Baie welkom bij vandaagse online uitsending. Ik sta hier op een ongewone plek om een zondagochtend boodskap op te nemen. Het is in die oprit voor mijn huis. Ons gezin het hierdie week het ons uitgevind dat beide ik en mijn vrouw is positief weens COVID. Marley is al van zondag wat voorbij is, is sy al onder die weer en in en uit in die bed en haar uitslag het donderdag gekomen. En ek het eindelijk heel goed gevoel in die week, maar vermoed aan die aard van die saak, omdat sy dit het, is al baie goeie kans dat ek dit ook het, en my uitslag het vandag gekom, wat nou zaterdag is, terwijl ek die boodskap opneem. So, beide, ek en my vrou is COVID positief, die kinders is in goeie gees, en ongelukkig moet ons nou isoleer, soos wat ons destijds verlede jaar moest isoleer, en baie ander mense in die tussentijd moest doen wat uitgevind het, hulle is COVID positief. So ons vra die gemeentes ondersteuning en geduld en gebede in die komende week, hou ons in julle harte net soos wat ons allemaal op die oomblik in ons harte en gebede hou, wat reg oor die land, vooral met die derde golf, onder geweldige druk verkeer as gevolg van die tempo wat in die virus op die oomblik verspreid. Vrienden, ons het tekst waarby ek graag wil uitkom. Al die ander afkondigings is op die webblad. Ek moedig julle aan om daar draai te gaan maak. Net belangrijk is om te weet dat die kerkkantoor hierdie week nog steeds gesluit sal wees. Ons het ook in die week wat voorbij is uitgevind dat Ronel ons Skriba is ook positief weens COVID. En Leon herstel nog van een operatie, so ons is bietjie laag in termen van hulpbronne by die kantoor. En ook gegeven die feit dat die virus redelijk baie nabe in ons gemeente en gemeenskap nou baie vinnig verspreid het, ons het goed gedink om vereers al die gemeente werkzaamhede op ijs te sit, alles online te doen. Al die ondersteuning is nog steeds daar, so as jy enigszins nodig het om uit te reik naar die kerkkantoor of in contact wil kom met een van die predikante, gebruik asseblief e-pos, gebruik die gemeente so WhatsApp nommer. Ek kry baie keer die opmerking, mense sal sê dat die WhatsApp nommer waarmee ons bijvoorbeeld die skakel van die boodskap uitstuur, dit is admin only WhatsApp nommer en jy kan nie daarop antwoord nie. Dit is nie die groep wat ons geskep het, wat een admin-only communicatie is. Daarop kan jy nie antwoord nie, maar die nommer wat die groep hanteer, die nommer wat die skakel uitstuur, week na week, dit is die gemeentese WhatsApp-nommer. Jy kan dit net stoor en soos met enige ander WhatsApp-nommer net een boodskap stuur en Ronel ontvang al daar die boodskappe wat na die nommer te kom. En as jy enigszins daarover wonder, kan jy net aan die webblad toe gaan en sommer heel boe op die boonste deel van die webblad is die gemeentese WhatsApp-nommer ook. En dan kan jy dit ook maar net stoor op jou foon en kontak maak soos wat jy met enige ander persoon sy kontak maak op WhatsApp. Ek wil so gauw as moontlik by die tekstgedeelte uitkom, want aan die aard van die saak staan ek hier voor en mense loop voorbij en hier is soos eekorings wat rondhaard loop en allerhande voels, so ek is onzeker wanneer ek in die rede geval gaan word. Die leesgerste tekst waarby ek wil uitkom vandag is een baie besonderse tekstgedeelte. Dit is Markus 4 en is die baie, baie bekende verhaal van Jesus wat die storm stil maak. Markus 4 vanaf vers 35. Hierdie gedeelte volg op een reeks van gelijkenisse wat Markus vertel, waar ons verlede sondag juist oor gesels het. En het is die enigste gelijkenisse wat Markus na die tafel toe bring, anders as die ander evangelieskryvers, wat een bietjie meer moeite doen om die gelijkenisse van Jesus te communiceer. Soos bijvoorbeeld Lukas doen baie moeite daarmee. So hierdie gebeurtenis of hierdie verhaal van Jesus wat die storm stil maak, volg dan nou op hierdie reeks van gelijkenisse en dit is nog redelijk vroeg aan die begin van Jesus se bediening. Voor hierdie gelijkenisse vertel, sien ons dat Jesus die 12 gekies het, ons sien dat daar klomp genesings ook plaasgevind het en daar waar Jesus is, daar is een skare besig om rondom hom te vergader en op hierdie stadium is sy populariteit en dit wat mense oor hom sê en oor hom ding, is besig om baie vinnig momentum op te tel.
Maar die vraag oor wie is Jesus en wie kom, wat kom doen hy, wat is sy bediening, wat is sy roeping, dit is nog nie so duidelik nie. En dan kom hier die gedeelte en wys vir ons iets groters openbaar, een groter gedachte en een prentjie van Jesus. So kom ons gaan na die tekstgedeelte. Op daardie stadium, op daardie dag, toe dit aand geword het, sê hy vir hulle, kom ons gaan na die oorkant. Hulle het die skare achtergelaat en hom saamgeneem, aangesien hy reeds in die boot was. Daar was ook ander bote by hom. Een hewige stormwind het opgekom en die golwe het in die boot geslaan, soos die boot reeds vol water begin word het. Hy self was achter in die boot op die kussing aan die slaap. Net die advertentie breek, dit is die rede hoekom ek nie my kinders in die straat kan laat spelen. Dit het niks met die misdaad in ons land te doen nie. Dit is omdat mense soos Bobbejane op en af ry voor ons straat. So die van julle wat ook soos Bobbejane in julle eie straat ry, asseblief, bietjie stadiger. Hy was self achter in die boot op die kussings aan die slaap. Hulle maak hom te wakker en sê vir hom, meester, gee u nie om dat ons vergaan nie. Toe staan hy op, bestraf die wind en sê vir die see, wees stil, bedaar. Die wind het gaan lê en daar het 'n groot kalmte gekom. Hy vra hulle toe, waarom is julle bang? Het julle nog steeds nie geloof nie? Hulle is met diep ontzag vervul en het vir mekaar gesê, wie is hy dat selfs die wind en die see hom gehoorsaam? Hierdie is 'n fantastiese tekstgedeelte wat ons allemaal redelijk goed ken, omdat dit een van die klassieke stories is wat al baie vroeg in die mense lewe oor Jesus vertel word. Ek denk in enige kinderbybel, in enige christelike huis, reg oor die wêreld, sal hierdie verhaal van Jesus wat die storm stil maak, sal in een van die boekies wees. En dit sal 'n story wees wat kinders dalk oor en oor wil hoor, net soos wat my kinders hier by die huis is. So dit kan natuurlijk wees, op die eerste rond, as mens die story hoor, dat die mens onmiddellik spring na die gedachte van storms in die mense eie lewe, en hier kom Jesus, en Jesus kom maak daar die storm stil, en teenoor Jesus wat die storm stil maak, of wat selfs het reg kry om te slaap en rust te vind in die middel van sulke storms, is die disippelse ongeloof en angstigheid en vrees wat Jesus probeer wakker maak, en dan is daar 'n klomp goed wat die mens rondom dit sou kon losmaak. So, Jesus kom maak die storm stil, die storms kom maak ons bang en vul ons dikwels met ongeloof, ontbloot ook dikwels iets van ons verhouding met Jesus, dat ons net na hom toe uitreik en hom probeer in beweging bring, hom probeer wakker maak wanneer daar storms in ons lewe is. En het zou so makkelijk geweest het om vandaag in die lig van COVID-19, in die lig van die derde golf, in die lig van soveel uitdagings wat mense op die oomblik beleef, sou dit makkelijk kon wees om hierdie boodskap na die tafel toe te bring, om te sê, waar jy self ook al bevind, en wat die storm daar ook al rondom jou woed, ontspan en weet dat saam met jou in die boot is die een wat kan slaap te midde van hierdie groot golwe en oor wie die krag beskik om die storms in jou lewe stil te maak. En ek dink, as ons dit doen, die tekst so lees en huis toe gaan, dan het die tekst al klaar groot impak op ons gemaakt. So, op die eerste ronde, waar jy jouself ook al bevind, weet net dat Christus is saam met jou in daardie boot en Christus maak die storm stil. Maar die tekst is soveel ryker en dieper as dit, en ek is so spyt, as ons hier vanoggend in die kerkruimte by mekaar, want ons kan soveel pret gehad het saam, om rustig, stadig, deur die tekst te werk. Die eerste ding, wat ek wil uitbring, wat my net weer op niet getref het, en is vol in Markus, is daar hierdie oomblik, wat op een manier so beskryf word. En dit is hoe die verhaal begin, en ons sien dit, dat daar baie ander momente is wat ook so begin. Op daardie dag, toe dit aand geword het, sê hy vir hulle, kom ons gaan na die oorkant. So hierdie gedagte van die oorkant en Jesus wat soontoe gaan, sien ons in baie plekke in Markus. Ek wil as jy net omblaai, nadat hulle
bij die oorkant aangekomen het en daar klomp goed gedoen het, die volgende ding wat Jesus dan doen, is om weer naar die oorkant te vaar en dan weer klomp goed aan die nieuwe oorkant te gaan doen. So, die eerste, ik denk, gedachte wat ik wil uitbring boven behalve dit wat ons dikwijls uit die tekst uit kry, is die gedachte van die oorkant. En waar daar oorkant is, daar is Christus die hele tijd bezig om te beweeg naar daar die oorkant toe. En in hierdie geval is die oorkant iets baie uniek en specifiek. Want wat gebeur toe hulle aan die andere kant aankom? En dit krijgt ons dan in die baie bekende verhaal van die besetene van Gerasener. Van die man wat dier klomp duivels ingeneem is en hulle beskryf hom as iemand wat nie eers meer met ketangs vastgebind kan word nie. En hy woon daar tussen die grafte en hy is die heel dag bezig om homself te kastei en te stenig en seer te maak. En toe Jesus naderkom, toe het skree hy uit op 'n harde stem en hy hardloop naar Jesus toe en hy skree, los my Jesus, Seun van die Allerhoogste God, ek besweer u by God, moet my nie pynig nie. So aan die oorkant is daar hierdie klomp duivels wat dan die heel eerste belydenis maak oor Jesus as die Seun van God. So dit op zichzelf is al betekenisvol. Maar dan is het baie interessant dat Jesus dan vir die man vra, wat is jouw naam? Of vir die duivels vra, wat is jouw naam? En dan antwoord hulle hom, of antwoord hy hom, my naam is Legioen. En Legioen het een baie specifieke Romeinse connotatie. Dit is een woord wat militaire ding binnen in die Romeinse Rijk verduidelik. 6000 manskappe bij elkaar is een legioen. So dit is een Romeinse term met een baie specifieke betekenis. So aan die een kant sê hier die stem, die duivel vir Jesus, my naam is Legioen, bedoelende, hier is geweldig baie boosheid en duivels wat beheer geneem het van die man sy story. Maar dit is dalk ook een sinspeling op die boosheid van die Romeinse onderdrukking. En dan, wat doen Jesus? Jesus verwilder en verjaag dan hier die duisende duivels in wat in die varken in. So die oorkant is een plek van varken, wat ons moest nou weet binnen die Joodse traditie, een baie specifieke plek het, in termen van onreinheid. En die oorkant is ook vol boosheid, vol duivels, en dalk dan selfs ook vol die boosheid van die wereld waarin hulle allemaal hulle self bevind, namelijk die Romeinse onderdrukking. So kom Jesus dan en neem sy disciples na een baie specifieke oorkant toe, oorkant wat hulle eindelijk sou wou vermy. So dit sou wees dat die mens denk, wel, die verhaal gaan nie oor een storm wat Jesus kom stil maak, maar eindelijk wat ons sien is Jesus wat sy disciples neem na een plek wat hulle sou wou vermy, en op pad soontoe gebeur daar dan een storm. En die storm en die manier hoe Markus en Matthias oor die storm skryf, is baie interessant. Ons sien Lukas skryf ook oor die storm en hulle allemaal het op een manier diezelfde raakplekke. So as jy dink aan een boot en een klomp mans binnen die boot en een profeet wat slaap te midden van een storm wat woed rondom hier die boot, en die boot wat op pad is, weg van een plek wat daar die profeet probeer vir my. Waaraan denk jy? Jy denk aan die verhaal Jona. En ek wil jezelf aanmoedig om in die week wat kom, saam met die tekst, ook weer die boek Jona te gaan lees. En dan die raakplekke rondom dit te sit. Want het is regtig besonders. En as ons dit snap, dan sien ons dat wat in die tekst gebeur, is meer as bloot net een bemoediging van Jesus wat die storms in ons leven kom stilmaak. Dit is eindelijk een openbaring, ons sou kon sê, apokalyptiek oor wie Jesus eindelijk is. Vroeg in die Markus evangelie, kom neem Jesus dan hierdie baie specifieke positie in, en gee dit vir ons
een idee of een teken van wat op Jesus wacht. So, kom ons gaan maken vinnig een draai bij die boek Jona. Net so vinnig, Jona en die ouwens is in die skip en na het een storm opgekom. Die skeepskaptein gaan toe na hom en sê, wat is dit wat jij, wat is dit dat jij so vast lee en slaap, staan op, roep je God aan. So, daar het een storm uitgebreek, wat doen Jona? Jona gaan achter, onder in die skip in, en hij gaan slaap, en die skeepskaptein kom na hom en sê, hoor jy, ons is allemaal bezig om te bid, jij het ook sekere God, staan op asseblief, en kom praat met jou God, dan kan jou God ons kom help. En dan gee Jona hierdie baie besonderse belydenis. Ek is die Hebreër en die Here, die God van die hemel, wat die see en die droë grond gemaakt het, dien ek met ontzag. Dis is een mooi stuk belydenis wat hierdie dwaalprofeet eintlik kom bely. Jy weet, hy is een profeet wat bezig is om weg te dwaal van sy eintlike roeping. En dan kom hy toch zelfs op die dwaalspoor, kom hy en doen wat de profeet doen. En dit is getuig oor die levende God. So dis wat Jona dan hier doen. En die manne raak toe vrees bevanne, want hulle het in die tijd al gehoor, hy vlug en hy vlug ook van sy God. En dan raak dit interessant, ons allemaal ken dit, waar Jona dan sê, maar vat my, gooi my in die see. En dan voor hulle dit doen, kom sê die mans hierdie baie interessante ding. Dan hulle eerst probeer roei en die probleem self oplos, maar die storm gaan nie weg nie. Kom die mans en sê dan, ach Here, laat ons asseblief nie vergaan as gevolg van hierdie man se lewe nie. Moet dit toch nie teen ons hou as ons onskuldige bloed vergiet nie. U is immers die Here, u doen wat u wil. Hulle het Jona opgetel en hom in die see gegooi en die see het opgehou met sy getier. Sy besonderse beskrywing in die nuwe 2020 vertaling. Toe was die manne geweldig bang vir die Here. Hulle het hom 'n offer gebring en geloftes afgelê. So, dit is 'n interessante manier van hoe hierdie story uitspeel, en as ons dit gaan lees langs aan Markus 4, dan sien ons daar's geweldig parallelle. So, het breek 'n storm op, Jesus lê in slaap, net soos Jona, die mans gaan maak om wakker, en vra dat hy hulle moet help, en dan gaan Jesus, en Jesus konfronteer hulle oor hulle ongeloof, en dan as hy dan die storm bedaar en stil maak, dan vul dit hulle met ontzag, soortgelyk soos die mans met ontzag gevul was, maar die groot verskil is, die mans was in die verhaal van Jona, met ontzag gevul vir God, en in hierdie geval is dit die mans wat met ontzag gevul is vir Jesus. So vir 'n oomblik sou mens kon dink dat dit is hier so Jesus wat langs aan Jona gesit word, maar wat ons eindelijk hier agterkom in die vertelling is, Jesus word gesit langs aan hom wat die see bedaar nadat hulle vir Jona in die water gegooi word. So, Markus kom openbaar vir ons iets van wie Jesus is. Hy is nie maar net nog 'n profeet wat het kan regkry om te slaap agter in die boot wanneer daar 'n storm woed nie. Hy is nie maar net nog 'n profeet wat op pad is na die oorkant toe nie. Hy is die seun van God. Soos wat die duiwels dan in die volgende story alreeds oor hom aankondig, sien ons dat Markus dit kom openbaar oor wie Jesus is. Jesus is nie net een wat storms kom stil maak nie, maar hy is die skepper van die hemel en die aarde waar die storms op heers. So Jesus word hier so nogals baie hoog gelig bo alles en almal en al die ander karakters en rolspelers in hierdie teksgedeelte. En dan is daar 'n interessante ding. 'N paar hoofstukke later kom Markus, net soos Matteus, met 'n story voor een dag, waar daar gevra word vir Jesus om 'n teken te gee. En in Markus kom sê Jesus net, hierdie geslag gaan nie 'n teken kry nie. Maar in Matteus kom Jesus en sê, die enigste teken wat hierdie geslag gaan kry, is die teken van Jona.
En wat het met Jona gebeur? Jona, wat dan nou volgens die manskap in die boot, een onskuldige man was, weet ons mos, nou, hy was nie onskuldige man nie, hy was die rede hoekom daai storm daar gekom het. Sy lewe is gegee, sodat die storm kon bedaar, en Jona het afgegaan in die donker dieptes in, en daar in die maag van die walvis gaan draai, en hy is dan weer op een nieuwe manier in die lewe ingebring. En dis die teken wat Jesus dan hier vir hulle gee, die teken van Jona. En hier kom openbaar Markus dit. Hy wys ons nie net dat Jesus is gelijk aan hom, wat die bron van die storms is nie, maar hy geef ons ook een idee oor wat behels Jesus se roeping. En dit is om in die donker dieptes in te gaan en op so'n manier weer in die lewe in te kom. Sodat wat kan gebeur? Sodat daar redding kan kom. En vir wie is daar die redding? Daar die redding is vir plekke soos Nineve, soos Gerasene, die plekke waar tussen die rotsgrafte, hulle wat deur die boosheid van die wêreld oorgeneem is, skreeu en hulle self pynig en stenig, en daar die ruimtes, daar die donker oomblikke van die lewe, dis daar die oorkant plekke, waarin hierdie seun van God, nie net gewone profeet nie, seun van God toe gaan, om wat te doen, om homself te gee. Die manskappe saam met Jona het gebid, dat die Here nie hulle lewe sal beïnvloed as gevolg van die feit dat Jona se lewe deur hulle in die see gegooi is nie. En dan die groot ironie, die groot ontdekking vir ons allemaal, vir hulle wat saam met Jona in die boot was en vir ons wat nou in ons eie unieke ruimtes in die lewe onsself bevind. Die groot ontdekking is dat Jesus se lewe en sy sterwe het nie oordeel gebring vir ons nie, maar het verlossing en redding gebring vir ons allemaal. En dit is wat die storms in ons lewe kom stil maak. Amen. Kom ek doen vir ons een gebed. Here, hier waar ek buiten myself bevind, in een oomblik van stilte, terwyl daar soveel storms woed, nie net in my eie storie nie, maar in ons gemeente en gemeenskap, in ons breë wêreld, Here, kan ons kom vashou aan U. Die stilte te midde van die storm, ons rispunt, die een wat ons anker in die groot genade hart van God. Ons kan dit bid in die naam van Jesus Christus. Amen. Vriende, ontvang die seën van die Here en gaan leef in vrede en in vryheid. Die Here het ons vandag geseën met sy teenwoordigheid daar waar ons onsself bevind. Die Here beweeg in en deur elkeen van ons en maak ons ook so 'n seën vir die wêreld waarin ons leef. Amen.